Ek het per geleentheid het ek gereis om te gaan optree by 'n gemeente in Tennyson in die Vrystaat. Maar ek onthou net voordat ek moes wegtrek daar uit Pretoria, moes ek gou 'n draaitjie maak by die Absa Bank om daar 'n briefie te gaan optel wat ek nodig gehad het vir my aansoek vir my visum om te gaan preek in Nederland vir die Schengen visum. En ek onthou terwyl ek ingestap het daar by die bank en ek het gesien daar op die toonbank kon ek duidelik sien lê daar so 'n wit koevert met my naam op. En ek weet dit is my koevert met my brief van die bank. En ek is besig om te stap in die rigting van die tafel, toe stap daar 'n ouerige dametjie voor my in. En sy was 'n bietjie stadiger as ek. En ek besef toe vandag ek moet vir haar wag want sy is nou voor my in die ry. Maar terwyl sy daar staan en sy stadig, haal sy so 'n briefietjie uit haar handsak uit wat sy vir die dame gee om iets mee te doen en sy moet nou 'n fotostaat gaan maak van die ding en toe hak daar nou so 'n skyfspeltjie vas aan die binnekant van daai papier in die fotostaatmasjien. So nou weet ek gaan nog 'n bietjie langer wees en al wat ek wil hê is ek wil net die brief hê. Ek moet terug ry huis toe, my tas gaan haal en dan daar by Johannesburg verbyry voor die verkeer in die middag so 'n bietjie ophoop om my weg te vind tot by Tennyson om daar 6:00 die aand op die kansel te staan. En ek kan voel hoe word ek so half ongeduldig in my hart. En die Here praat met my en sê vir my, François, jy is ongeduldig. En ek sê nee, liewe Here, ek is nie ongeduldig nie. Ek wil net daai briefie gaan haal wat op daai tafel lê en dan moet ek huis toe gaan en my tas gaan haal en want ek ry voordat ek daai in die verkeer vassit rondom Johannesburg. En God sê, jy is ongeduldig. En wat in my hart opkom is net bloot eenvoudig is om toe te pas wat 'n mens noem geestelike asemhaling en dan daarmee te deel wat in jou hart is in die oomblik. En ek kan ook staan daar, tweede van vooraf van die ry, die ding wat in my hart is. Nou geestelike asemhaling beteken bloot om uit te asem alles wat verkeerd is en in te asem wat vars en nuut en mooi is. En dit begin wat 'n mens noem dat jy bloot eenvoudig saam met God stem. En ek sê vir die liewe Here, ek stem saam met U. Ek is ongeduldig. Ek erken dit voor U as 'n sonde. Ek bely dit voor U as 'n sonde. Ek vra dat U my sal vergewe vir die ongeduld wat in my hart is in die oomblik. En dat U dan nou U vrede en U rus en U leidsaamheid en U alles wat daarmee gepaard gaan deur my kom leef deur U Gees, want U weet ook wat gaan gebeur rondom Johannesburg se verkeer en of ek vanaand betyds gaan wees op die diens. En dan blaas mens uit en ek staan in daardie paar oomblikke en U sal nie glo wat gebeur nie. Dit was nêrens sigbaar op my gesig gewees, geskryf wat ek ervaar en beleef het in daai oomblikke nie. Maar daardie vroutjie staan so vir 'n paar oomblikke op en sy draai terug en sê ek wil net gou dokter Kaar se briefie vir hom gaan gee. En sy stap na my toe met my brief en ek kry die brief en ek is daar weg. Nou daardie transaksie met die liewe Here was nie eers 'n minuut gewees nie. En dit was nêrens sigbaar op my gesig nie. Maar tussen my en die liewe Here wat in die hemel is, was daar 'n enorme ding wat plaasgevind het. Is dit nie so nie? En ek wil vanaand se diens begin om vir u 'n paar oomblikke te gee. Ons het wel stil gebed gehad vanaand, maar 'n toets moet u doen net vir 1 minuut. En ek wil graag vir u vra, ek het daaroor 'n bietjie geskryf in die boekie, dis ook daar verwys in die boek My Tyd met Hom. Ek gaan elke aand oor so 'n boekie praat. U kan gerus gaan aanskaf, hy's in Afrikaans en Engels, gaan lees dit. Maar wanneer ons die mense oor naweekkampe vat of retreats om stil te word of meer te leer rondom disippelskap in die binnekamer, dan is daar tot 6 oefeninge wat jy kan doen. Partykeer doen ek bloot net eenvoudige oefening om vir God dankie te sê vir wat die laaste paar dae in my lewe gebeur het. Of ek bepeins 'n nuwe waarheid wat die Here besig is om in my hart oop te breek of bloot eenvoudig net om te dink oor dit waaroor God in die laaste paar dae ook met my gepraat het, om dit te prosesseer. So ek wil vanaand vir u vra om vir 'n paar oomblikke net stil te raak en die oë toe te maak, maar wat ek wil hê u moet doen is u moet u gedagtewêreld so terugspeel soos 'n aksierolprent. Wat 'n mens nou so half, vergewe die Engelse woord, 'n bietjie rewind, is dit nie? Net so vir 24 uur, die laaste dag. En as daar niks opkom in jou hart nie die laaste 2 dae, tot by so 3 dae, 72 uur, hardloop jou gedagtewêreld so terug. Wat ons nou doen is, ons gaan nou nie fokus op danksegging en al die mooi goed nie. Kom ons fokus 'n bietjie op die negatiewe goed. Maar ons werk daarmee met onsself vanaand. En dan vra ons vir die Here om dan deur sy Gees jou te herinner terwyl jou gedagtewêreld so terughardloop in die laaste dag tot 3. En al daai momente wat jy miskien dinge gesê het of gedoen het wat dalk nie 100% reg is nie.
Wat jy weet dat as die Here Jesus langs jou sou gestaan het of saam met jou beweeg het, dat jy dalk dinge anders sou gesê het of gedoen het. En as daardie gedagte so in jou hart opkom, dan stop jy net daar. Dan vat jy dit. Dan praat jy met die Here oor dit. Dan sê Here, ek erken. Hier het ek nie goed gedoen nie, ek het droog gemaak of ek is jammer daaroor. En dan bely jy dit voor die Here en vra vir die Here om vir jou te help daarmee. En dan so beweeg ons aan. So ek gaan vir u net 'n minuut gee. Dan raak ons vir 'n paar oomblikke stil. Jy dink terug aan die laaste dag tot 3 dae, as daar niks in jou hart opkom nie en as daar ietsie is wat pla, dan neem jy net 'n paar oomblikke, erken dit teenoor hom. Sê Here, ek erken, ek besef, ek bely, ek sê ekskuus Here. Kom help dan vir my daarmee. En kom ons neem 'n paar oomblikke en ek gaan die wekkertjie nou stel, dan gee ek vir u net 'n minuut om so 'n bietjie stil te raak voor hom. Kom ons begin nou. Goed, jy kan maar stop. Dit was net 1 minuut en 0,82, ek weet nie wat dit beteken nie, sekondes. Nou wie van u het in 'n paar oomblikke van stil gebed, deur net vir 'n minuut lank jou gedagtes so 'n bietjie terug te rol, ervare beleef het daar so ietsiekie wat pla, wat die gees van die liewe Here so op 'n stil, rustig manier net so half, so prikkeltjie gelaat het in jou gemoed en jou hart. Wys gou vir my. Dit was bloot 'n oefening van 1 minuut. Jy weet so dikwels as ek in 'n spreekkamer sit van 'n dokter of 'n tandarts of 'n ding, in steede van om op daardie 3de rang se tydskrifte deur te blaai wat daar lê of op jou selfoon te kyk na al die goed wat ons besig hou, al die videoetjies en die TikTok en die goeters en 'n bietjie rondscroll, doen ek baie keer net 'n oefening om vir God dankie te sê. Of ek hardloop my gedagte wêreld so 'n bietjie terug om te sien of ek in die laaste dag of 3 of 4 ietsie gemis het waaroor die Here alreeds met my gepraat het of dinge uitgelig het in my geestelike lewe nie. Want om jouself in te stel intentioneel op die persoon wat in jou is en langs jou staan deur sy gees, leer vir jou om by die punt te kom waar jy ook ingestel kan wees om oomblik vir oomblik voor die aangesig van God te kan staan en te kan lewe. Deur middel van sulke tipe oefeninge wat 'n mens kan doen. Ek het 'n bietjie daaroor geskryf in die boekie My Tyd met Hom, maar ook in hierdie boekie Geestelike Asemhaling. U is meer as welkom as u daarna wil gaan kyk om vir u te leer en te lees. Hy's in Afrikaans en ook in Engels beskikbaar. Goed, kom ons bly saam as jy wil saam lees na Jesaja hoofstuk 38, ons teksgedeelte waarby ons stil staan in die paar dae. Kom uit Jesaja hoofstuk 38 verse 1 tot so aan die einde van vers 17. En ek gaan wel ook verwys vanaf vers 18 tot die eerste paar verse in hoofstuk 39 by Woensdag aand se diens. Ons kan saam lees vanaf vers 4. En toe het die woord van die Here tot Jesaja gekom en gesê, gaan sê vir Hizkia, so spreek die Here, die God van jou vader Dawid. Ek het jou gebed gehoor, ek het jou trane gesien, kyk ek sal 15 jaar by jou dae byvoeg. En ek sal jou uit die hand van die koning van Assirië red en ook hierdie stad en ek sal hierdie stad beskud. En dit sal vir jou die teken wees van die kant van die Here, dat die Here hierdie woord wat hy gespreek het sal volbring. Kyk, ek sal die skade weer op die grade wat dit gedaal het deur die son op die grade van Agas, sy sonnewyser laat teruggaan 10 grade agteruit. Die son het 10 grade teruggegaan op die grade wat dit gedaal het. Kom ons lees net tot daar die woord van ons liewe Here. Kom ons bid net 'n paar oomblikke saam. Vader, ons wil vir u so dankie sê vir die voorreg wat ons het om vanaand so saam te kan wees.
Dankie dat U die een is wat reeds deur U Gees gedagtes losgemaak het in elkeen van ons se harte vanaand. Dinge wat U uitgelig het wat miskien nie 100% is soos wat dit behoort te wees nie. Wat ons dalk anders sou gepraat of optree of dinge gedoen het, as ons geweet het dat die Here Jesus homself deur sy Gees langs ons gestaan het en saam met ons ook die pad gestap het. En daarom wil ek bid en vir U vra dat U wat reeds begin werk het in elkeen van ons se lewens Sondagmôre en gisteraand en ook vanaand alreeds, dat U sal voortgaan om vir ons nader en nader te trek na U toe. Dat U vir ons by daardie ou plekkie sal bring, Here, waar ons nie anders kan as om onsself onvoorwaardelik net oor te gee en daar aan die voete van U self te kom neerlê. Dat U in ons kan werk om te doen dit wat U alleen kan doen en dat ons volle potensiaal kan bereik nog voordat ons tot sterwe kom eendag. En daarom bid ek, Here Jesus, en wil vir U vra dat U dan self deur U woord vanaand met elkeen van ons sal praat en U woord vir ons lewendig sal maak. Ook dat ons dit sal verstaan in Jesus naam. Amen. Ek het so 'n klompie jaar gelede het ek gaan optree by 'n konferensie in Warsaw in Poland. En ek was baie opgewonde geweest oor dit want ek wou baie graag ook gaan rondstap daar by die baie bekende ghettos van Warsaw. En ek onthou toe ek 1 jaar gepreek het daar in die suidelike dele by 'n gemeente in Auschwitz, was dit my aangrypende ervaring om daar te gaan stap by Birkenhead en met die plekke waar die mense in die konsentrasiekampe was. Om te staan in daai oonde waar hulle in verbrand is. Die mense is later so siek, jy kry hoofpyn van al die dinge. Maar ek onthou toe ek daar geland het, was daar 'n krisis wat in die land aan die gang was. Die president van Poland het op daardie oomblik saam met 'n groot groep van sy parlement, 18 in totaal, gesterf in 'n vliegtuigongeluk wat neergestort het daar diskant Rusland se grens. En die stad was letterlik in rou gewees as gevolg van dit. En mense het gekom van heinde en van verre met hulle, die mediakanale, hulle was daar van reg oor die wêreld. En die vraag wat so gehang het die hele tyd daar, was die vraag gewees, waarom het God dit toegelaat en wat is besig om te gebeur? Maar ek onthou, terwyl ek daar geland het, was ek so opgeneem deur hierdie emosie van dit, dat ek heeltemal vergeet het om die nuus dop te hou. Want daar saam met dit het daar ook iets gebeur. Daar was 'n uitbarsting van die vulkaan gewees in IJsland of ysberge, daar in die noordelike dele van Europa, en vir die volgende 6 dae is al die lughawens toegemaak net noord van Europa. Dit was nog in April 2010, jy sal dit nog baie goed onthou, so 'n klompie jaar gelede. Maar ek onthou dat 'n man na my toe gekom, toe vra hy my, Frans, sommer, hoe gaan ons by die huis kom? Ek sê, maar ek weet nie. Ek meen dis eers oor 'n paar dae as die konferensie klaar is, van daar sou ek gaan na die suide na Poznan om daar te gaan preek. Maar ek het nie regtig geweet wat om te doen en hoe om daarop te reageer nie. En toe een môre, wanneer ek besig was om so te lees deur my Bybel, toe praat die Here met my oor die lewe van koning Dawid. Toe hy homself in benoudheid vind daar by Siklag, het hy gevra, maar bring vir my die skouerkleed dat ons gaan praat met die Here oor dit. En toe vra hy vir die Here, sal ek optrek? En die Here sê ja. Hy sê, sal ek hulle inhaal? En die Here sê ja. Hy sê, sal ek hulle oorwin? Die Here sê ja. En so Dawid die Here stap vir stap vertrou vir die volgende ding wat hy moes deurgaan. Nou as 'n mens na sy lewe gaan kyk, ontdek 'n mens daar was 4 sulke momente gewees waar hy die Here stap vir stap vertrou het dat die Here vir hom sal wys wat volgende moet gebeur in sy lewe. En dit is asof die Here vir my sê, Frans, so vertrou my net stap vir stap en ek sal jou veilig by die huis bring op die regte oomblik. Nou party oggend as ek so met my hand vee oor die vensterbank in die kar aan die buitekant, is my hande so wit van die as wat die nag geval het daar in die lug op daardie gebied waar ons gepreek het in daardie oomblik. Maar ek onthou met die woord in my hart, tot op daai oomblik het ek geen hoop gehad om by die huis te kom nie. En dan plek is 'n mens so hoor, miskien gaan dit begin reën, dan kom dalk 'n wind, dan praat miskien gaan die lughawens oopgaan. Dalk moet ons 'n plan maak om bietjie meer suid te beweeg en van daar af kan ons vlieg. Het 'n mens so effens 'n flikkertjie van hoop wat eintlik 'n valse hoop was. Maar toe die Here met my praat en in my hart 'n woord kom gee wat 'n belofte was, toe kom die ware hoop dat God op die regte oomblik in die regte tyd vir my by die huis gaan bring. Ek onthou Dinsdag aand toe ek klaar gepreek het in Poznan, toe ry ons al die pad terug, die 6 ure in die middel van die nag deur tot by Warsaw. En die volgende môre vroeg het Kameel, die dominee, my kom wakker maak. Hy sê, Franso, kom gou saam met my. En ons gaan daar na 'n plaaslike radiostasie toe, neem 'n opname van bykans 45 minute lank gepraat oor herlewing,
oor wat is besig om te gebeur in die land. En agterna het ek ontdek dat hulle het dit uitgesaai ook in die Tsjechiese Republiek, en my boek oor herlewing is toe later vertaal in hulle taal wat versprei is onder die kerke daar van die mense van Tsjeche. Maar ek sal nooit vergeet nie, toe ons klaar is, toe sê ek vir Camille, kom ons gaan lughawe toe. Hy sê Frans, hy het vroeg vanmôre gekyk, die lughawens is nog toe. Ek sê Camille, kom ons gaan lughawe toe. My las is weg. Ek het my boodskap afgelewer in Poland. Ek gaan huis toe. En ons ry lughawe toe ons daar kom, toe is alles nog toe en skielik is daar 'n bietjie van 'n beweging en een toonbank maak oop van Lufthansa wat vlieg van daar af na Munich toe. En ek gaan staan by die toonbank en hulle kyk op die stelsel te sien, maar ek moes eintlik daai selfde dag op daai vliegtuig vertrek het terug na Munich toe en ek is op daai vliegtuig terug na Munich toe. Toe ek daar kom, dus daar 6 dae se waglyste in Munich in Duitsland vir vlugte terug na Johannesburg toe. En ek sit nog so daar by op die lughawe te kry 'n e-pos op my laptop deur wat sê, klik net hier as jy dit aanvaar. Ons het jou geplaas op sitplek nommer so en so vir vanaand se vlug terug na Johannesburg toe. Net soos wat God gesê het. Jy sien dikwels het 'n mens geen hoop nie. En dan soms baseer ons alles op so 'n flikkertjie van iets wat daar kan verander of hoop. Maar ware hoop kom wanneer God met jou praat en vir jou 'n belofte in jou hart kom gee. En ek wil graag vanaand met u so 'n bietjie oor dit gesels, maar voordat ons daarby kom, het ek 'n paar teksverse hier opgesit. En ek gaan nie daaroor preek nie, ek gaan dit net vir u noem. Want u wil dit self gaan bestudeer in die eie tyd. Want u sien, soms laat die Here 'n mens wag. Soos in die geval koning Hizkia, toe die Here vir hom aanraak en vir hom genees en gesond maak, staan daar geskrywe wat 'n mens lees dat die Here vir hom sê op die 3de dag sal hy opgaan na die tempel toe. Maar dit staan ons nou nie geskryf hier in die gedeelte van Jesaja 38 nie. Daarom moet 'n mens teruggaan na die gedeelte in 2 Konings hoofstuk 20. Die baie bekende gedeelte wat 'n mens daar kan lees daarvan. En dan sê hy sê maar kyk, ek sal jou gesond maak, op die 3de dag sal jy opgaan na die huis van die Here. Hoekom het God hom nie op dag 1 gesond gemaak nie? Jy sien, soms laat die Here 'n mens nog 'n bietjie wag. Hy moes 3 dae wag voordat hy nou genees is, heeltemal. Maar soms laat die Here 'n mens wag. En ek wil vir u sê vanaand, 'n mens moet by hierdie punt begin kom en dink daaroor dat jou tye is in die hand van die Here. U tyd en my tyd vanaand is in God se hand. Maak nie saak wat ons sê vir mekaar nie. Jou tyd is in God se hand. En daarom daar's 'n tyd vir alles, sê die boekprediker onder die son. 'n Tyd om te lag, 'n tyd om te huil, 'n tyd om saad in die grond te sit, 'n tyd om te groei, 'n tyd om te oes, 'n tyd om, jy weet, so jare wat terug het ek 'n toer gevat na Israel toe. En toe daar 2 mense in Bloemfontein nog nie hulle geld betaal vir die toer nie en later van tyd ook glad net eers betaal nie. En ek het 2 mense se geld verloor op 'n toer na Israel toe. En toe sê ek vir die Here een môre my stilte tyd toe ek daar in Jerusalem sit en ek dink nog die mense skuld my nog 'n klomp geld vir die toer. Toe sê die Here Frans, so daar's 'n tyd om te wen, daar's 'n tyd, daar staan geskrywe in daai boek, daar's 'n tyd om te verloor. Ek sê Here, dis mos nou nie 'n goeie tyd om dit nou te verloor nie, al die geld. Maar interessant is, toe wek die Here 'n man op van Amerika wat saam met ons op toer was op daai oomblik wat 'n koevertjie in my hand druk met 'n klomp dollars in, wat die ekwivalent is van die toergeld wat ek verloor het. Toe gee God dit terug in Israel. Maar daar's 'n tyd vir alles onder die son, is dit nie? Gaan lees maar daai hoofstuk weer. Maar dan Psalm 139 vers 16 staan daar geskrywe, nog voordat jy 'n ongevormde klomp was in die skoot van jou moeder, is jou naam geskryf in die boek wat in die hemel is. Jy weet ek dit lees, toe skryf ek in my Bybel 3 woorde. Die woord prearranged, pre-provided en pre-scheduled. My life has been pre-arranged. Dit is nie aangrypend nie, om te dink dat jou lewe en alles wat jy nodig het om hier 'n verskil te maak in George is klaar vir jou voorsien in elke behoefte wat jy het. En daarom Psalm 139 vers 16 is met teruggaan na 138 vers 8 staan daar geskrywe, en die Here sal alles wat van toepassing is op my volbring op sy tyd. Daarom wil ek vanaand vir Joppe dieselfde gesê. Daarom wil ek vanaand vir u sê het ek geen vrees in my hart nie. Dis die baie bekende woord FOMO. Beteken for fear of missing out. Daar's nie so vrees in my hart nie dat ek iets gaan uitmis eendag nie. Ek gaan niks uitmis nie. Alles wat van toepassing is op my, gaan God voorsien op die regte oomblik en die regte tyd. Daar's nie 'n vrees
in 'n benoudheid wat maak dat jy angstig of gejaag is want jy gaan iets mis, jy moet nou skielik by 'n plek kom nie. Ek hoef nie 3 uur in die môre op te staan en daar by die Pick n Pay se deur te staan of by Game in die mall op Black Friday omdat ek nou baie graag ook 'n TV'tjie wil koop en die eerste die voorkant van daai groot crowd moet wees nie. Die mense slaap deernag in Amerika. Dit net om 'n selfoon te gaan koop. Ek meen, om 'n film te gaan kyk, betaal ons ten duurste. Wag maar, hy kom so 3 of 6 maande op die televisie en kyk hom gratis. Is dit nie? Daar's geen vrees in jou hart dat jy gaan uitmis nie. Maar soms laat die Here 'n mens wag. En ek wil met u vanaand oor dit gesels en dit van toepassing maak op die man se lewe. Ek wil hê jy moet sien wat is God se reaksie in die heel eerste plek. En ek wil eintlik met u oor die punt lekker diep gesels vanaand, want die ander punte kan ons ook diep gesels, maar ek sien die wekker hier by julle loop bitter vinnig in George. Ons gaan nie by alles uitkom nie, maar hier in Koning staan daar dinge geskrywe wat nie in Jesaja geskryf staan nie. 2 gedeeltes wat eintlik so belangrik is. Kom ek sê vir u. Omdat toe hy daar by koning Hizkia kom en hy sê vir hom, jy moet jou saak in orde kry, jy gaan sterwe. Toe draai hy sy rug op die profeet en hy kyk vir die muur en hy is besig om te bid en hy praat met die liewe Here oor die goed wat in sy hart is. Dit is die boodskap wat ons gisteraand met u behandel het. Maar dan staan daar geskryf in Jesaja, toe kom die woord van die Here na hom en sê, gaan sê vir die koning. Maar konings sê dit anders. Kom ek lees dit vir u. Dit is vir my so mooi. En daar staan geskrywe, en Hizkia het bitterlik geween, vers 3. Ek wil sê vers 4. Daar staan, en Jesaja het die middelste voorhof nog nie uitgegaan nie, of die woord van die Here het tot hom gekom en gesê, draai om en gaan sê vir Hizkia die volgende. Jy moet dit nou vir jouself mooi indink. Hier staan die profeet langs die koning en hy gee vir hom hierdie aangrypende boodskap. En daar stap hy nou weg, en hy sien die man draai sy rug op hom en hy stap daar weg en. Maar die Bybel sê, voordat Jesaja daar by die karre gekom het, wat die buitekant geparkeer is, kom die woord van die Here na hom en sê, gaan sê vir koning Hizkia. Daar staan geskrywe, ek het jou gebed gehoor. Ek het jou trane gesien. Ek sal jou gesond maak. Op die 3de dag sal jy opgaan na die huis van die Here. Ek sal 15 jaar by jou lewe byvoeg. Ek sal die stad kom red en die koning van Assirië weggooi en ek sal die stad beskud ter wille van my en van my knegt Dawid. Ons sien koning Hizkia bid. En dan later van tyd sien ons dieselfde gedeelte hoe Jesaja bid en hoe God antwoord. Dit is nie aangrypend nie, die reaksie van die Here. Wat beteken dit nou vanaand vir u en vir my in die konteks van waarmee ons besig is? Hy reageer, hy antwoord en hy gee belofte. En daarom wil ek vanaand met u so 'n bietjie praat oor wat ek noem nie die plek van gebed nie, maar wat ek noem die regte plek van gebed. Want u sien, as 'n mens praat van die plek van gebed, dan praat ons van die tabernakel in die Ou Testament. Die Here dit vir Moses gegee het. Dan praat 'n mens later van tyd, die tempel wat Salomo gebou het, is 'n plek van gebed. En Sterubabel het hom so 'n bietjie kom mooi maak, en toe kom koning Herodes daar verby in die Nuwe Testament, en hy maak daai hele berg so 'n plateau, en hy bou hierdie enorme ding daar binnekant, dat die mense gekyk het in verwondering na die tempel wat daar staan. Herodes se tempel. Dis 'n plek van gebed, is dit nie? Maar dis nie wat u moet sien hier vanaand nie. U moet by 'n plek van gebed uitkom, om stil te word voor die Here, die binnekamer wat Jesus van praat. Maar dis nie waarna ek vanaand verwys nie. Ek verwys na wat ek noem die regte plek van gebed. Weet jy wat is dit? Is om by daardie plekkie te kom in jou lewe, dat wanneer jy daar jou rug draai op die profeet wat langs jou staan en kyk vir daardie muur en jou hart uitstort voor die aangesig van God en bitterlik ween op bloot dit wat jy vir die Here wil sê in jou hart. En dan kom daar 'n antwoord vanuit die hemel wat sê, my kind, ek het jou gebed gehoor. Dis die regte plek van gebed. Hoe weet ek dit? Kom ek sê vir u. Jy weet, as 'n mens sou blaai na Eksodus hoofstuk 33, 'n aangrypende gedeelte, eintlik wat hier geskrywe staan, as jy dit wil gaan lees in die eie tyd. En ek wil donderdag aand, so die Here wil, 'n bietjie met u oor hierdie gedeelte gesels, in die vorm van 'n boodskap oor 2 broers, maar as 'n mens na die gedeelte kyk, en as Moses uitgaan na die tent,
Dan kom staan die volk en gaan staan by die ingang van die tent en dan kyk hulle Moses agterna. Maar dan kom daar 'n wolkkolom afstand, daar geskrywe vers 9, en gaan by die ingang van die tent staan. En dan praat hy met Moses van aangesig tot aangesig. Wat moet u sien? Kom ek sê vir u. As Moses by die plek van ontmoeting, die plek van gebed ingaan, met sy behoefte om met God te gaan praat, dan kom God vanuit die hemel en kom staan by hom. Dis wat u moet sien. Dan praat hy met hom van aangesig tot aangesig. Jy weet in Numeri, as mens die gedeelte gaan lees, hoofstuk 14, daar toe Miriam en Aaron so 'n bietjie moan teenoor Moses, toe praat die Here met hulle en sê, maar julle moet oppas hoe julle met Moses praat, want ek praat met Moses van aangesig tot aangesig. Dis die regte plek van gebed om by uit te kom. Kyk hoofstuk 34, as 'n mens hoofstuk 34 lees van Exodus, het ek 'n wonderlike model van die binnekamer. Ek het bietjie daaroor geskryf in die ou blou boekie wat gaan oor my tyd met hom, wat die Here vir Moses 10 dinge wys hoe hy sy binnekamer moet gaan toepas. Nou as God die Vader 10 dinge neersit wat belangrik is in sy hart oor hoe Moses met hom moet praat en hoe hy sy binnekamer moet inrig, is dit tog belangrik om dit te bestudeer, is dit nie so nie? Dat die skepper van die hemel en die aarde gee vir Moses op. Kom ek wys vir julle 'n paar gedagtes. Ek sien, jy kyk my so snaaks aan vanaand. Ek weet nog nie of jy my nog nie wil glo vanaand nie, maar kom ons kyk, hier is 'n paar mooi gedeeltes. Die Bybel is so diep. Toe sê die liewe Here vir Moses, kap vir jou 2 kliptafels soos die eerstes, dan sal ek op die tafels die woorde skrywe wat op die kliptafels was, wat jy stukkend gegooi het. Dan sê hy, en hou jou gereed teen die môre, en kom teen die môre na die berg Sinaï, en kom staan by my op die berg, want daar gaan ek met jou praat. God sê, kom môreoggend aan my toe. En maak jou gereed, jy moet jouself voorberei. Ons kan tog nie elke aand tot 10, 12 uur in televisie kyk en dink ons gaan môreoggend wakker word 4, 5 uur, 6 uur vir stilte tyd nie. Ons moet onsself voorberei fisies om vroeër te gaan slaap. Is dit nie so nie? En hoe berei jy jouself geestelik voor? En hy sê jy moet jou gereed hou. Jy moet jou Bybel bring en jou gebedsboekie en joernaal en jou sangboekie en jou pen, opstaan vroeg genoeg, jou tande borsel, maak 'n koppie koffie en kom sit by my en kom praat met my. Jy moet dit gaan lees. Dis aangrypend wat hier staan. En hy sê kom alleen. Jy sien baie mense sê vir my, maar ek en my man lees saam Bybel. Dis nie waar nie. Die vrou lees, in baie gevalle bly die man maar stil. Hy luister maar net, want ons manne is mos iewers afwesig in Suid-Afrika as ons geestelike leiers. Maar die Here sê kom alleen. Hy sê bring die 2 kliptafels soos die eerstes. Nou daardie aand het almal gaan slaap, maar Moses moes gaan klippe kap. Hy het die goed mos stukkend gegooi. Maar dan staan daar geskrywe in vers 5, en die Here het neergedaal en by hom kom staan. Ek wil vanaand vir u sê voor ons aangaan, daai rooi woordjies daaronder. U sien die vraag is nie vanaand of jy jou Bybel gelees en gebid het vandag nie. Die vraag is, toe jy gelees en gebid het die God wat in die hemel is afgekom en by jou kom staan en met jou persoonlik kom praat. Want terwyl daai man op die bed lê en sy hart uitstort voor die aangesig van die Here en hy roep tot die Here voor die aangesig van die Here, was Jesaja nog nie eers daar by die karre gewees aan die buitekant nie. Toe sê die Here vir hom, gaan antwoord daai man, ek het sy gebed gehoor. God antwoord wanneer ons praat met hom. Nie ons dink so, ons hoop so, miskien die Bybel sê so nie. Jy weet as jy met God ontmoet het. En daarom is daar 'n man in Amerika, sy naam is Manly Beasley. Hy is een van die manne wat al 'n paar jaar terug oorlede is. Hy het eendag gesê, in die vraag gevra, as jy bid oor 'n saak, het jy al die antwoord van God in jou hand gekry of in jou hart? En as jy nog nie het jy nog nie 'n ontmoeting met God gehad nie. Andrew Murray het gesê in so 'n dik boek wat gaan oor sy teologie wat Marshall en Scott uitgegee het jare terug in Londen, het ek dit opgespoor en gelees. Daar staan geskrywe, Andrew Murray het gesê een van die grootste probleme in die kerk, die NG Kerk van sy tyd alreeds was gewees, mense vervang intimiteit met God met Bybellees, bid en kerk toe gaan. Die vraag is nie vandag of jy by die kerk was nie. En of jy gelees en gebid het. Die vraag is, toe jy gelees en gebid het, by die plek van gebed, by die kerk of daar in die binnekamer, het die God voor wie se aangesig jy staan, afgekom vanuit die hemel en gereageer op jou versoek. Dis die regte plek van gebed. Indien nie, gaan die meeste van ons bloot deur 'n geestelike oefening. Is dit nie so nie? Ons kan weet.
En tog as 'n mens na die gedeelte kyk, Hebreërs hoofstuk 11 vers 2 het ek daar geskryf, dikwels verwys ons na 'n definisie van geloof in Hebreërs hoofstuk 11, dan praat ons van verse 1 as ons verwys na, maar ek hou van vers 2. Daar staan geskryf, want daardeur het die mense van die oue tyd 'n getuienis ontvang. God gee getuienis in jou hart. Die Engelse woorde sê, a good report. Here, kom bevestig in jou hart, as God met jou gepraat het. Hy gee vir jou antwoord. Kyk wat sê die Here vir daai man, ek het jou gebed gehoor. Ek het dit wat jy gevra het gehoor. Weet as 'n mens aanhou lees en ons gaan terug na konings toe en ons kom by ou koning Salomo se lewe, dan lees 'n mens in 1 Konings hoofstuk 3, toe Salomo daardie gebed bid voor die Here en hy sê, Here, gee vir my 'n opmerksame hart. En daardie woordjie is die woord lip shema, wat beteken eintlik 'n woord wat sy hart ingestel is op die stem van die Here, dat wanneer God met jou praat, dat jy God se stem sal hoor en dit sal verstaan. Kom 72 keer voor in die Ou Testament. Hy vra vir 'n hart wat ingestel is op God se stem. Dan lees 'n mens aan, hoe praat die Here met hom en sê vir hom, hy sê maar, ook dit het ek vir jou guns gegee, maar onthou wandel met my en doen my insetting en my gebooie. En dan praat 'n mens, hoofstuk 6 kan jy gaan lees, dan staan daar geskrywe, die Here sê, nou wat die huis aanbetref wat jy besig is om te doen, hy is so halfpad in die bouproses van die tempel, toe sê maar, dit wat jy besig is om te doen is goed en mooi, maar onthou, wandel met my. Dan hoofstuk 8 begin sy taal verander. Dan hoofstuk 9 sien ons die antwoord van die taal. Daar staan geskrywe, toe Salomo sy hande so opgehef het en gebid het, het hy vir God vir 4 dinge gevra in hoofstuk 8 van 1 Konings. En die Here antwoord hom met 5 dinge in hoofstuk 9. Weet jy wat is dit? Hy sê vir hom, ek het die gebed wat jy nou net voor my aangesig gebid het, gehoor. Ek het my naam op die plek geskryf, sê die Here. Ek sal hoor as julle roep tot my van die plek af. En by the way, Salomo, my hart gaan ook by jou wees, wat hy nie voorgevra het nie. God antwoord. Wees oor niks bekommerd nie, sê Paulus Filippense 4, maar in alles deur middel van gebed, en laat die vrede van God jou hart en jou sinne bewaar. God antwoord. Ek wil vanaand vir u sê, die vraag is nie of jy vandag gelees en gebid het nie. Die vraag is, het jy 'n ontmoeting met God gehad en sy antwoord gekry toe jy gelees en gebid het? Ek moet seker begin afsluit rondom hierdie gedagte. U weet, so klompe jaar terug, sal dit nooit vergeet nie. My tienerdogter was nog so klein gewees en toe op 'n dag, toe is daar 'n man besig om te werk in ons tuin en die Here praat met my oor die man en die Here sê ek moet hom vandag seën. En ek stap na my dogter toe ek sê vir haar, papa jou guns vra, papa wil graag jou fiets kry vandag. Ek wil dit vir daai tuinman vandag gee as 'n geskenk. En sy kyk vir my so, sê papa kan maar die fiets kry. Maar onthou, papa skuld my 'n bicycle, sê sy. Sal dit nooit vergeet nie. Sy is so 'n klein meisietjie. Sy is daar weg en een môre stap sy daar by my studeerkamer in terwyl ek besig is om te lees en te bid en voor te berei. En ek was op pad na Amerika toe vir 'n preektoer en toe kom staan sy voor my toe sê sy, papa, kan ek met jou praat? En sy kom in my teenwoordigheid en sy kom sit op my knie en sy kyk my in die oë en sy vra my, wanneer kan ek my fiets kry? Ek sê, my kind, aan die einde van die maand, as God vir ons genoeg instuur, dan koop ek jou fiets vir jou. Sy kyk my in die oë en sy sê, dankie papa, en sy stap daar weg. Kom ek vra vir u, het sy die fiets in die hand gehad? Nee, maar in die? Want haar pa het so gesê. Ons hoef nooit te wonder as ons gebid het nie. God gee antwoord. Maar die rede kom ons dikwels nie antwoord kry nie, vind ons by 1 Johannes hoofstuk 3 vers 18 tot 22. Weet jy wat staan daar geskrywe? Kom ek sê vir u. Aangrypende teksvers wat hier geskrywe staan. Hy sê, my kinders, laat ons nie lief hê met woorde en met die tong nie, maar in die daad en in waarheid. Want hieraan weet ons dat ons uit die waarheid is, as ons hart ons voor hom gerus stel. Want as ons hart ons veroordeel, God is meer as ons hart en hy weet alles.
Maar as ons hart ons nie veroordeel nie, het ons vrymoedigheid teenoor die Here. En wat ons ook al bid, ontvang ons van hom, omdat ons sy gebod bewaar en doen wat hom welgevallig is. Met op 'n dag het Dr. R.A. Torrey daar by sy gemeente weggestap waar hy Sondagmôre gepreek het, en daar kom staan so 'n vroutjie voor hom en sê vir hom: "Dominee, jy het nou vanmôre lekker gelieg vir die mense." Net so sê sy vir hom. Hy sê: "Wat het ek vir die mense gesê?" Sy het gesê: "Jy het vir die mense gesê dat wanneer jy ook al bid, dan hoor die Here wat jy vir hom vra. En ek bid nou al vir my man vir soveel maande en jare, wat 'n alkoholist is en niks gebeur nie. Dit gebed werk nie," sê sy. Hy sê dit werk verseker, ek gaan dit vanaand vir die mense weer sê. Hy sê: "Maar wat se teksvers het ek aangehaal?" Sy sê 1 Johannes hoofstuk 3 vers 22 vanaf 20. Hy sê: "Lees dit vir my." En sy begin, sy sê: "En wat ons ook al bid, ontvang ons." Hy sê: "Nee, lees vir my die hele teksvers." En sy lees dit. Hy vra vir haar: "Die gebod van God, want wanneer ons bid, omdat ons sy gebooie bewaar." Hy vra vir haar: "Onderhou jy die gebooie van God?" Sy sê: "Wat is dit?" Hy sê: "Dis die boek, die Bybel. Lees jy hom, bestudeer jy hom, maak jy dit jou eie en gehoorsaam jy dit." Sy sê: "Nee, ek lees hom nie." Hy sê: "Dan kan God mos nie jou gebed hoor nie." Maar dan staan daar geskrywe: "En doen wat hom welgevallig is." Wat beteken dit? Is om 'n glimlag te plaas op die gesig van die een wat jy liefhet. Kyk wat sê Jesus verskeie keer. Hy sê: "Vader, dankie dat U altyd my gebed hoor, want ek doen altyd wat U gelukkig maak." Jesus is daarop ingestel om 'n glimlag te plaas op sy Pa se gesig. Hy sê: "Leef jy so dat jou lewe 'n glimlag plaas op God se gesig?" Nee, sê sy. Hy sê: "Dan kan God mos nie jou gebed hoor nie." Maar as jou hart gerus is, wat beteken daar's nie 'n woeling in die binnekant van jou hart nie. Sal môre aan weer daaroor praat, deur die Heilige Gees as duif. Dan is daar mos 'n rustigheid in jou hart. En dat ons mos vrymoedigheid voor die aangesig van die Here, om ons hart uit te stort voor hom en te praat met hom oor die goed wat in my hart aan die gang is. En dat ek mos die vrymoedigheid om te vra, sê daar geskrywe in 1 Johannes hoofstuk 5. Dis die vrymoedigheid wat ons het, dat wanneer ons vra volgens God se wil, dat hy ons verhoor en vir ons gee wat ons gevra het. Hy antwoord. Maar as ons hart nie gerus is nie, het ons nie vrymoedigheid om te gaan bid nie. Want ons weet ons is nie reg met die Here nie. Ons koester 'n ou sondetjie, ons stap maar iewers langs die pad, ons het 'n vingertjie wat ons gewys het, ons is ook maar half ongeag wat dit is. Maar as daar niks tussen jou en God is nie, het jy vrymoedigheid om te gaan bid. En dan antwoord hy. En daarom wil ek vanaand vir u sê, oor hierdie teksvers, al praat ons dan nou heel vanaand net oor dit, want ek sien is nou amper 7 uur daar agter. Ons gaan nie ver kom vanaand nie. Hierdie teksvers in Jesaja het die middelste voorhof nog nie uitgegaan nie. Toe kom die antwoord. Dan moes dalk maar net die teks moes dalk nog nie daar gestaan het nie. Dat ons net Jesaja se gelees. Die woord van die Here kom dat die profeet gaan sê. Maar hier is dan nou 'n tyd gekoppel. Is dit nie so nie? Ons stap nou vanaand uit hier op pad kar toe. Praat God voor ons by die kar kom. Gee vir jou antwoord. Ek weet nie wat in u hart vanaand aan die gang is nie. Ek weet nie waaroor u bid en waarvoor u bid nie. Maar ek wil vanaand vir u sê op grond van Moses se lewe en Paulus se teksvers en al die teksverse in die skrif, is dit vir my so duidelik dat wanneer 'n mens voor die aangesig van die Here gaan staan, dan moet 'n mens nie net by die plek van gebed uitkom nie. Ons moet by die regte plek van gebed uitkom. Daar waar ons voor hom gaan staan en die Here afkom vanuit die hemel en deur sy gees met jou kom praat om die stem van die Here te hoor, wat jou antwoord deur sy vrede en deur sy rus en met 'n belofte. Hy gee 'n belofte. Kyk, hy gee vir hom 'n antwoord. Hy sê ek het jou gebed gehoor, ek het jou trane gesien, ek sal jou gesond maak, en hy gee vir hom hierdie wonderlike belofte. Hy sê ek gaan jou gesond maak en ek gaan jou oor 3 dae gaan jy hier by die huis van die Here wees. Oor 3 dae. Dit nie aangrypend nie. En daarom moet ek vanaand vir u 'n vraag vra. Bevind u self
as jy ingaan daar by die plek van gebed, die ontmoeting met die Here, by die regte plek van gebed, van dis waar jy moet uitkom. Eendag het Tom Henry vir my gesê, François, as jy daar by jou binnekamer instap, moet jy nie uitstap as God nie met jou klaar is nie. Ons hardloop tog nie in en lees 'n dagstukkie boek en 'n teksvers wat op jou selfoon deurkom nie. Ons gaan praat met die God wat in die hemel is, wat jou lewe hou in die holte van sy hand, wat 'n woord kan spreek in Suid-Afrika kan omdop in 'n oomblik. Voor die God gaan ons verskyn. Ons gaan spandeer tyd saam met die outeur van die boek. Dan sê hy vir hom, ons het nie vandag tyd nie, ons moet net 'n stukkie lees, praat tog net gou met ons, dat ons gou hardloop. Nee, daar's nie haas nie, ek sit by hom tot hy met my klaar is, en dan loop ek. En dis waar ons moet uitkom. Maar ek moet seker aangaan, my tyd is amper verby, ek sien Dominiek kom al vorentoe, om te sing vir ons. God werk weer deur middele. Kom ons praat net vinnig daaroor, dan kan u dit in die eie tyd gaan bestudeer. U moet die twee gedeeltes saamlees van Jesaja en van Konings. U weet, en hy sê vir hom, hy sê bring 'n vyekoek. Dan gaan haal hulle 'n vyekoek in vers 7 van 2 Konings en hy gaan dit op die sweer sit. Dis 'n stikkende plek op die vel, met ander woorde. Dit is nou nie wat nou later septies geword het. Hy sit 'n stukkie koek daarop en nou weet 'n vyekoek praat van iets wat van buitekant af kom, wat beteken in die mediese terme vandag praat van dokters en pille en goeders wat ons gebruik om gesond gemaak te word. Die Here gebruik middele heel dikwels om met ons te werk en ons te antwoord. Hy gee ons klere om aan te trek, kos om te eet. Hy gee ons gesondheid. Geestelik gee hy vir ons 'n boek om te lees. Hy gee vir ons die Here Jesus wat ons kan opkyk. Hy gee die Gees in ons hart. Hy gee vir ons 'n kerk. Hy gee vir ons boeke om te lees en sangboekies om te sing in 'n musiekfabriek en geestelike leiers. Hy gee vir ons middele. Want God werk dikwels deur middele. Soos 'n vyekoek met ander woorde. En ons moet gebruik maak van dit. Maar wanneer ons gebruik maak van dit, dan begin God werk. Hoekom sê ek dit vir u? Want toe daardie vyekoek op daai stikkende plek van Hizkia geplaas is, toe moet dit nog in die bloedstroom gaan van die man, is dit nie? As jy nou daai pil gaan drink vir jou kopseer, dan moet hy mos nog eers 'n bietjie begin sy werk doen voordat die kopseer gaan weggaan, is dit nie? Wie laat dit gebeur? God self. En ons is afhanklik van die Here vir alles. Dis God wat dit doen. Wat is 'n mens se liggaamstemperatuur? 36.7. Dan lê jy in die hospitaalbed, dan is die aircon so 'n bietjie warm, dan begin jou liggaamstemperatuur bietjie afkoel en kom meet sy jou temperatuur is hy 35, want die kamer is koud, soos vanaand die binnekant is koel. As jou koors begin hoog gaan, dan raak hy hoër, raak hulle bekommerd oor jou. Maar gemiddeld bly jy op 36.7. Wie onderhou dit? Dis God self. Die dokter opereer vir jou, hy sny deur jou vel en jou spier en al die goeters en hy sit 'n paar steke daar aan die binnekant, maar wie laat die vleis en die vel en die spier na mekaar toe groei? Dis die Here. Wie gee vir ons die suurstof om in te asem? Dis God. Dikwels gebruik God 'n middel, maar hy moet werk daarmee om deur dit te werk na jou toe. Die Bybel, die boek as 'n middel lê net daar by die bedkassie en hy gaan niks beteken nie tot jy hom oopmaak en begin lees. Dan begin hy sy werk doen. Is dit nie so nie? God gee middele vir ons om te groei. Moet amper begin afsluit, dan is daar sekere dinge wat net die liewe Here alleen kan doen. Hoe weet ek dit? In Jesaja staan daar geskrywe in dieselfde gedeelte in Konings. Dit is eintlik so 'n mooi teksvers wat hy sê, maar hoe weet ek, sê die koning vir die profeet, dat die Here my gaan gesond maak? Hoe weet ek dit? Hy sê, wat is makliker of moeiliker? Die son om te gaan soontoe of soontoe? Hy sê terugwaarts. Moeiliker. Hy vra vir 'n teken. Net God kan dit doen. Is dit nie so nie? Net die son het stil gestaan toe Josua geveg het teen die Amalekiete. Net God kan dit doen. Daar's goed in Suid-Afrika wat net God kan doen. Net God kan iemand red. Net God kan iemand oortuig van sonde. Net God kan jou kom vrymaak van sonde. Jy weet, baie mense getuig en praat van die Here Jesus as my verlosser en saligmaker. Maar dieselfde mense is vasgevang in pornografie of in een of ander dwelm of iets daar buitekant.
My pa het al die jare so gesê, ek is maar so gemaak en so gelaat staan. My pa was 'n alkoholist gewees. 5 in die môre stink hy na die drank as ek daar by die huis gekom het, in die strand waar hy gebly het. Hy het my eendag so kwaad geraak, het vir my 'n preek gestuur, die bottel of die Bybel, sê pappa moet kies. Ons kan nie so aangaan nie. En toe op 'n dag, en die Here my oortuig van my manier van uitreik na my pa toe. Ek sal nooit vergeet nie, en vir hom begin bid en liefde gee. En toe op 'n dag, toe ry hy al die pad van die strand af na Beaufortwes toe met, en daar diskant die Dorings toe trek daar so 'n groot vragmotor voor hom in, en my pa ry onder die lorry in, want hy het nie opgekyk nie, hy was besig om af te kyk na die bottel brandewyn. En toe ry hy onder die lorry in. En hy het vir 3 maande gelê in die hospitaal in Mary City in Woester. Hy was byna dood. Ek sal nooit vergeet nie, daar by Goudinie op 'n boer se plaas gekniel een aand en vir my pa gebid. En die Here het my so belas, my stikkend gebreek. Toe gee God my 'n belofte. Hy gaan my pa gesond maak, fisies en geestelik. Net God kan dit doen. Een Sondagmôre in 'n gereformeerde kerk, soos wat u vanaand hier sit my pa daar. Ek het Saterdag gepreek by 'n konferensie in Tygerberg. Sondagmôre het 'n vriend van my gepreek en ek sit langs my pa. Hy moet my lughawe toe vat daarna as ek terugvlieg na Johannesburg en toe begin snik hy in die diens. Toe maak toe met die Etienne 'n uitnodiging, sê as jy vandag jou saak met Jesus wil regmaak, kom staan hier voor die kansel. Toe staan my pa op saam met 2 ander mense. Die alkoholist, en hy kom staan hier voor. En daardie oggend te bid my pa die sondaarsgebed. En neem die Here Jesus aan as sy verlosser. En God red hom kragtadig. In 'n jaar se tyd het my pa deur die Bybel gelees. Daai rooi gesig het so sag geword. Daai rooi oë het so lig gelaat gekry. My ma sê my pa was so sag soos 'n lammetjie in die huis gewees. Dis soos die man wat sy nog mee uitgegaan het op skool. Alles het verander in 'n oomblik. Een môre toe bel met die City Hospitaal en sê ons uitstaande rekening is R300 000 na die mediese fonds. Toe sê hulle jou pa is die wonderwerk pasiënt, hy moes dood gewees het, maar hy leef. Ons skryf al die geld af, sê hulle. Net God kan dit doen. Daar's goed wat net God kan doen. Maar u sien baie mense sê Jesus kan my red en hemel toe vat. Maar Jesus kan my nie vrymaak van sonde nie. Ek wil vanaand vir u sê, u Jesus is nie sterk genoeg nie, maar myne is. Want hy is die skepper van die hemel en die aarde. Is dit nie? Daar's goed wat net God kan doen. Maar kyk dan weer eens Jesaja. Dis nie eers koning Hizkia nie. Hy vra maar net vir die profeet hier langs hom en sê, hoorie sommer, maar hoe weet ek gaan op die 3de dag opstaan? Hy sê, maar kom ons maak dit moeilik vir die liewe Here. Kom ons vra vir hom, hy moet die sonde laat terugstuur. Kyk wat staan daar geskrywe, as 'n mens nou gaan lees. Vers 11, en Jesaja, die profeet het die Here aangeroep. En die Here het 'n jaar later die skare weer op die grade waar langs laat teruggaan. Nee, onmiddellik. God het onmiddellik geantwoord en dit teruggestuur. God antwoord Jesaja onmiddellik. Ek wil vanaand vir u sê hoop en ware hoop is om by die punt te kom dat 'n mens die antwoord van die Here kry met 'n belofte in die hart. Oor 3 dae. Wie het oor 3 dae opgestaan uit die dood? Die Here Jesus. Dit is nie so simbolies van hom nie. Wat het gebeur toe Jesus opstaan uit die dood? Hy het opgevaar na die hemel en toe stuur hy vir ons 'n ander een net soos hy, die Heilige Gees. Jy sien die voorloper van Jesus se opstanding. Van die koms van die Gees was Jesus se opstanding. Hy sê oor 3 dae gaan jy opstaan. Gaan jy tempel toe gaan. Jesus praat van dit in Johannes 6 vers 40. Daar's hoop. Ek wil afsluit. Laaste gedagte. So wat van jou? Kom ons los daai skyfie uit. Ons tyd is verby. So wat van jou? Net 'n vraag wat ek vir u wil vra vanaand. Is jou hart gerus? Het ons vrymoedigheid? Het jy vrymoedigheid om te gaan bid? En tyd te spandeer saam met God?
Ons het genoeg tyd om tyd te maak vir die Here. Ons spandeer genoeg tyd voor die televisie, in ons WhatsApp groepies in Suid-Afrika. Mens vat gemiddeld tussen 6 en 10.000 keer per dag aan jou selfoon. Is dit nie so nie? Ons het genoeg tyd om seker te maak ons hart is gerus voor hom. Is jou hart gerus vanaand? En dan het ons vrymoedigheid om te gaan. En dan het ek 'n vraag om vir u te vra. Ek weet nie wat is in jou hart en jou behoeftes nie, maar ek weet dat wanneer koning Hizkia gebid het, en wanneer Jesaja gebid het, en wanneer Moses gebid het, en Paulus praat van dit in die gemeente van Filippi. En ons roep op tot die Here wat in die hemel is, dan antwoord hy. Somtyds met 'n belofte, somtyds met wysheid, insig, somtyds sy stilte is ook 'n antwoord. En hy kan maar niks sê nie, maar in my hart is vrede en 'n diepe rus om te weet hy is in beheer. Van alles wat van toepassing is op my, gaan die Here uitvoer op sy tyd. En daarom is my hart gerus. So ek wil vanaand vir u vra. Is jou hart gerus? Het jy al die antwoord van God in jou hand of in jou hart? Indien nie, die vraag is nie vanaand, het jy vandag gelees en gebid nie, 'n geestelike oefening deurgegaan nie, kerk toe gekom nie, maar het jy ontmoeting gehad met die God wat in die hemel is, wat wag om te antwoord. Kom ons bid saam. Liewe Here, dankie dat ons 'n God het wat in die hemel is, wat persoonlik betrokke wil wees by elkeen van ons se lewens. U is nie maar net 'n God wat daar ver is, wat ons aanbid, wat ons van gehoor het en van gelees het in die Bybel en dan vir onsself die vraag dikwels vra en self ook antwoord as ons gebid het. Hoe weet ons? Ons dink so, ons hoop so, ons vertrou maar so, want die Bybel sê so. En tog wil u graag hê dat ons dit moet weet. Ek skryf die ding aan julle, my kinders, sodat julle kan weet, staan daar geskrywe in Johannes 5 vers 13. Dat ons kan weet. Dankie dat ons kan weet, Here, dat die voorbeeld van Moses se lewe en die voorbeeld van koning Hizkia en van Jesaja wat ook geroep het tot u, vir ons die bemoediging kan gee vanaand en die hoop om te kan weet dat ons ook kan kom voor die aangesig van die Here by die plek van gebed. En dan so 'n bietjie dieper te gaan saam met u, om uit te kom by die regte plek van gebed. Is om die antwoord te kry, die stem te hoor, die teenwoordigheid van God te beleef, te ervaar, van die God wat in die hemel is, wat afgekyk het en kom staan het by Moses, of 'n antwoord gestuur het deur die profeet. Daarom bid ek vanaand, Here, vir elkeen van ons wat hier is, dat u vir ons, as ons hier weggaan vanaand, nie sal los nie. Here, dat u vir ons by daardie ou plekkie sal bring, wat ons daar by die huis sal gaan sit en sê, Here, kom wat wil, kos wat wil. Ek wil ook 'n antwoord hê. En dan te gaan bid en te praat met u. En toe te laat dat u deur u Gees daai dinge uitlig wat dalk nie reg is nie, om dit reg te maak. Dat die vrede en die rus en die gerusheid in die hart kan kom. Ons kan wegstap en sê, maar ons het 'n antwoord. God het gereageer en selfs 'n belofte, 'n getuienis in die hart. Die antwoord is nog nie in die hand nie, maar die antwoord is in die hart. God weet, God is in beheer, God sal voorsien op sy eie tyd. Dankie dat ek kan bid vanaand vir hulle, Here, en vir u vra, dat u ons nader sal trek na u toe. Ons wil terugkyk aan die einde van die tyd, Here, en sê, dit was vir ons goed om by u te wees, by die huis van die Here. Want daar was 'n oomblik gewees wat ons ook 'n ontmoeting met u gehad het in die paar dae wat ons saam is. Kom verander vir ons, Here. Here, daar toe ou Moses afgeklim het van daardie berg, staan daar geskrywe, moes hy sy aangesig bedek, want die heerlikheid van die Here was op sy gesig. En heel dikwels as ons so by u gaan sit, Here, en daar is 'n onrustigheid in die hart, kom die vrede en die rustigheid
En as ons uitstap uit daardie binnekamer, dan ervaar ons geliefdes in ons gesin, ons is nie meer ongeduldig of grimmig of kort van draad of 'n bietjie gejaag en gespanne nie. Daar het rus gekom in die hart van ons geliefdes. Want U kom raak aan, Here, U antwoord, U vorm, U verander. Help ons om so te leef met 'n hart wat stil en gerus is, met die ontmoetings van die Here in ons hart en in ons hand. U naam ter eer. Amen.